Goeiemôre almal. Dit is vandag Donderdag 11 Junie en hierdie week gesels ons oor die konsep van hoop. Die prediker Charles Spurgeon het gesê: "Hope itself is like a star, not to be seen in the sunshine of prosperity, but only discovered in the night of adversity." Ek dink soms sien ons hoop die duidelikste wanneer dit donker is. Ek lees vanoggend vir ons Jakobus 1 vers 2 tot 4. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Hierdie woorde klink vreemd. Wie op aarde is dan nou bly oor beproewings? Nou, ons moet verstaan, Jakobus sê nie dat lyding lekker is nie. Hy sê God kan lyding gebruik. Wanneer ons deur moeilike tye gaan, leer ons dinge wat ons andersins nooit sou leer nie. Ons leer om te vertrou, ons leer om te volhard, ons leer dat God ons dra. En dikwels as ons sou terugkyk oor ons eie lewe, ontdek ons dit. Ons ontdek dikwels dat die tye waarin ons die meeste gegroei het, ook die tye was wat die moeilikste was. God mors nie ons swaar kry nie. Hy gebruik dit juis om ons geloof sterker te maak. Kom ons bid saam. Here, gee my vandag die moed om U te vertrou, selfs wanneer ek nie alles verstaan nie. Gebruik elke ervaring in my lewe om my nader aan U te bring. Leer my om op U te hoop en my vertroue in U te sit. Amen.